Welkom by die uitdaging, meisies. Vandag moet julle huise vir poppe bou. Is julle reg? Nou ja, hier gaan ons. Waar moet ek begin? Ek weet. Kyk na daardie kleure. Ek sal die dak versier. Dis so helder en koel. Ek blaas vir jou 'n soentjie. Sjoe. Hi, wat doen jy? Ek is reg. Ek sal ook met die dak begin. Maar ek gaan metaalkettings gebruik. O ja, dis perfek. En in plaas van 'n soentjie, sal ek 'n skedel ophang. Is jy bang? Ha, baanbreker. Ernstig? Wel, kyk na my pragtige vensterraamwerke. Wat? Ek gaan swartes kry. Ja, wat ook al. Wat moet ek byvoeg? Reg! Ek sal my helder palet van oogskadu neem. Die mure van my pink huis gaan so pragtig wees. Dis net wonderlik. Oh, tjoe! Hoe magies! Sjoe! Nou sal ek 'n klein donsige maatjie byvoeg. 'n Persleunstoel en 'n pink hartjietafel. Voeg 'n bietjie ontwerp by. Sjoe! Wat? En ek sal vleermuise as versiering hê. Kyk. Dit lyk ongelooflik op persmure. En kyk na daardie. My armbande sal perfek hier wees. Klaar. 'n Sofa met spinnerakke. 'n Tafel met 'n skedel en 'n bedkassie. Voeg 'n bietjie dekor bo-op en 'n donsige mat by. Swart natuurlik. Kyk na daardie lamp. Oh, kaugom? Yes. Ek sal 'n foto van Wednesday op die muur plak. Terloops, sou sy van die kamer hou? Beslis. All right, all right, all right. Dit is fantasties. Sjoes! Ek gaan terug na my huis toe. Yes. Kyk na hierdie outomaat. Daar is heerlike lekker goed binne-in. En 'n oulike beer, 'n paar van hulle. Ek dink ek het 'n ander idee. Nou ja. Kom ons kyk. Kyk na hierdie oulike reënboog. Dit pas wonderlik op hierdie muur. En dit, wil jy 'n paar lekkernye hê? Daar gaan jy. Sit dit in 'n bak. Oh, thank you. Ek dink jy gaan mal wees daaroor. Lekker, né? Oh my. Nou ja, meisies. Die eerste verdieping is reg. Dit is absoluut perfek. Sjoe. Kom ons gaan aan na die volgende een. Ek sal ook swart meubels vir die kombuis gebruik. O ja. Kyk na daardie kaste. Met skedels natuurlik. En 'n regte doodskus langsaan. Net 'n grap. Daar is rakke daar. 'n Tafel, stoele en 'n paar eetgerei natuurlik. Sjoe, so 'n atmosfeer. 'n Antieke horlosie teen die muur. Nog 'n paar dinge en reg. Oh! 'n Vlermuis. Oh my 'n Vlermuis is vir ons. Kom hier. Wednesday, jy het 'n maatjie. Oh, hoe mooi is hulle nie? En ek sal myself help met 'n bietjie Coke. Mooi so. Oh, wat 'n nagmerrie! Hierdie kombuis is nie meer geskik nie. Wat van hierdie een? Ja, baie beter. Ek sal eintlik iets op die pienekaste teken. Kom ons kyk. Ag! Dit is so pragtig. Voeg nog 'n paar elemente by. Sjoe. Ek is 'n geniale kunstenaar. Is dit nie cool nie? Sit dit in. Wow. Ek is reeds mal hieroor. Sit 'n tafel en 'n stoel neer. Sjoe. Kom ons vergeet nie van die kakkie nie. Jy is die beste. Oh, ek het heeltemal vergeet. Ons het 'n pink luidspreker nodig. Okay, here we go. En dit lyk of dit daarvan hou. Oh, hierdie musiek. Woe! Meisies, julle kombuis is perfek. Oh, dis so hard. En hoe hou julle daarvan, meisies? Wel, ons beweeg aan. Oh nee, 'n spinnekop. Wag. Dis nie regtig nie. Tina? Nie snaaks nie. What's the matter with you? Oh my. Nou ja, nou ja, nou ja, kom ons kyk. Spinnekopweb. Pragtige gordyne nou. En ek sal dadelik 'n mat byvoeg. Nie sleg nie. Wat van jou? En my gordyne sal kleurvolle krale wees. Dis so pragtig. Kyk. Hier is een venster, nog een en ook 'n helder mat. Die hele vloer gaan daarmee bedek wees. Fantasties. Wat doen jy hier? Wag 'n bietjie. Daar gaan jy. Dis skreeusnaaks. Oh, my wenkbrau. Wat? Dit moet dringend teruggesit word. Wel, baie beter. Ek sal jou nou wys. Okay. Wel, gepraat van muurpapier. In die derde kamer sal daar eenhorings en reënboë op die muur wees. Dit lyk so helder en pragtig. Dis 'n plek vir julle jasse. Jou pragtige bed. Kyk na hierdie hartvormige kussing, 'n speeltafel natuurlik. Sjoe, so baie cool dinge. Jy gaan mal wees daaroor. Gee my 5, vriend. Nou ja, nou ja, nou ja, Tina. My huis is reg. Haha, ek was vinniger. Sjoe. Wat moet ek doen? Ooh, 'n swart bed met 'n maan. Dis ongelooflik. Voeg 'n paar besonderhede by. Oh, daardie kandelare. 'n Viool natuurlik, reg langs jou bed. Wat dink jy, Wednesday? Oh. Okay, here we go. Ja, jy kan beslis nou speel. Kyk, Britney. Dis hoe dit moet wees. Okay. Oh my. Kom ons kyk. Die huis is reg vir Wednesday. En Vir Enid ook. Alles is so goed. Die meisies geniet hulself gate uit met hul poppe. Britney, is iets fout? Tina, julle ouens geniet dit nie. Hey. Oh, die meisies het met iets vorendag gekom. Fantasties! Julle kan saam speel. Al is julle huise en poppe so verskillend. En lekkers kan gedeel word. Yummy. Lekker speel. En ons sien julle in die volgende uitdaging. Dit sal baie gou wees. Bye.